Hallo julle en baie welkom by ons gesinstyd video. Baie dankie dat julle weer eens tyd uitgekoop het om saam met ons Impetus familie en julle familie daar by die huis tyd saam te spandeer om net so bietjie weer eens dieper te gaan hierdie week oor dit wat ons verlede week geleer het. So Sondag het ons gekyk na die gewete vraag in ons reeks waarmee ons besig is wat ons noem beter besluite minder verwyte. En hierdie gewete vraag is, wat is hierdie spanning wat hier binnen in my is, wat ek dalk moet meer bewus van begin leef, wat my dalk na 'n plek toe vat, wat ek moet begin achterkom, hier is dalk iets wat gaan gebeur, waaroor my gewete my dalk bietjie later gaan pla. So, ek wil hê, net vir 'n fun oomblik, raak bietjie gou-gou daar by die huis, betrokke met mekaar en gesels bietjie oor die volgende vraag. Wat denk jy, is die dier met die langste ore wat jy ken? So Annetjie, watter dier denk jy het die langste ore? Ek dink dis hisse met lang ore. Dis toe groot geword het, is dit die story wat ek altyd gehoor het. Nee. Die dier met die langste ore, sê jy nie glo nie, is 'n olifant. Olifant het die langste ore. Myne, ek sou nie dit geraai het. Die dier met die langste oor ten opsig van sy lyf, en vergelyk met sy lyf, is 'n lang oor jarboura. Weet julle wat dit is daar by die huis? Ja, dit is 'n diertjie wat in Mongolië voorkom. Dit is 'n baie cute diertjie. Kyk, ek gaan die prentjie nou op die skerm sit vir julle, dan kyk julle, dit is baie cute. Maar weet julle wat se dier het ook lang ore, en ons gaan vandag oor hierdie dier gepraat, is 'n donkie. Jy ken mos 'n liedjie oor die donkie. Ja, die donkie is 'n wonderlike ding. Daai ene. Ja. Ons sê jou kans gee bietjie om in die kerk om te sing. Nou, ons praat vandag oor Bileam se donkie. Maar ek wil net so 'n bietjie agtergrond gee oor die storie van Bileam se donkie. Nou, daar was 'n koning met die naam van Balak. En hy het gebly net so oos van die Jordaanrivier met sy klein volkie wat hy oor koning was. En die Israeliete was natuurlik mos nou op pad Kanaan toe gewees en hulle daar verby getrek. En hy het gehoor hoe God hulle gehelp het om ander volke en ander konings te oorwin wat teen hulle probeer veg het. En hy het baie, baie bang geword. En hy maak toe 'n plan en hy laat roep 'n profeet met die naam van Bileam. En Bileam kom toe daar by hom en Balak sê vir hom, gaan jy en vervloek jy hierdie Israeliete, so dat wanneer ons teen hulle veg, hulle sal verloor en ons sal wen. En Bileam het toe God oor hierdie ding gaan vra, en God het gesê, nee, jy kan nie hierdie Israeliete vloek nie, hulle is my volk. En Bileam het dit toe nou vir Balak gaan sê, en Balak was nie gelukkig nie, en Balak het al hoe meer geld vir hom aangebied. Op die ou eind het Bileam ingestem om saam met Balak te gaan. En dit is nou waar hierdie story verder gaan. So ons wil hê julle moet nou hierdie storie lees saam as gesin of saam as vriende daar waar julle is. Lees dit uit 'n lekker verstaanbare vertaling. Dit is in Numeri 22 en lees van vers 21 tot vers 34. En dan dink bietjie oor die vraag daarna. Wat dink julle het deur Bileam se kop gegaan terwyl hierdie donkie so opgetree het soos hy in hierdie storie opgetree het? Gesels bietjie daaroor na julle die gedeelte gelees het. So ek weet nie hoe julle voel daar by die huis nie, maar ek kan identifiseer met die frustrasie daarvan om op hierdie donkie se rug te wees en iewers heen te probeer gaan. En eerstens spring die donkie uit die pad uit terwyl ek op sy rug ry. En die tweede plek is jy op die donkie se rug en hy probeer tussen die engel en die muur verbyskier en jou voet kry seer. So hierdie frustrasie is besig om op te bou in jou van, ek het hierdie ding wat ek wil hê, ek wil so graag daar uitkom en al hierdie goed wat aan my pad staan begin my frustreer. En Bileam ry op die donkie en die volgende oomblik sak die donkie net neer en Bileam sak op die grond neer saam met hom. En hy slaan hom met die stok, want hy is rarig so geïrriteerd, en ek kan so identifiseer daarmee, want ek weet hoeveel keer wil ek iets doen of hê, en dan staan daar goeders aan my pad, en dan begin ek gefrustreerd raak, omdat ek nie daarby kan uitkom nie. Ek wonder baie keer oor hierdie gewete ding, van, dis eintlik hierdie ding wat ons begin in ons agterkop met ons praat, of ons sê, hierdie ongemak,
En ek wil nie daai ongemak ervaar nie, so ek begin gefrustreerd en geïrriteerd optree. Weet nie van julle maatjies nie, julle dalk al by die huis gewees en dan weet jy, dit wat ek nou doen is eintlik stout. Of dit wat ek nou wil doen, gaan stout wees en ek gaan in die moeilikheid kom daaroor, maar nog steeds doen ons dit. Alhoewel ons gewete ons waarskyn vir ons sê, nee, moenie dit doen nie. En dan eindig hy in hierdie laaste vers, in hierdie gedeelte, waar Biljam sien, en hy sien die engel, en hy sien die Here, hy raak bewus van die Here. En dan sê hy, vra die engel van, waarom het jy jou donkie nou al 3 keer geslaan? Ek het jou juis kom voorkeer, want jy is op pad na jou ondergang toe. Die vraag wat ek jou nou wil vra is, praat 'n bietjie onder mekaar oor wanneer voel jy dat jy het 'n spanning binne in jou waarvan jy bewus raak. En jy is eintlik op pad as jy dink daaroor na jou ondergang toe. Jou gewete praat met jou, maar nog steeds kies jy om dalk nie die Here raak te sien nie. In watter omstandighede is jy as jy so voel? Praat bietjie, vertel mekaar 'n bietjie daarvan. Kan jy, Jean, so kom ons dink bietjie daaroor. Waaroor dink jy sou 'n goeie ding wees om vanaand as 'n familie saam te bid? Om dalk hierdie oomblik te vat en te sê, kan ons vir mekaar bid en mekaar ondersteun in hierdie areas? Wat sou jy voorstel? Ek dink ons moet daaroor bid dat ons die moed sal hê om beteken net te gaan stil staan en want ons hardloop so baie keer ons voel hierdie druk om die besluite te neem om te doen, aan te hou doen. Wat jy moet sal hê om te gaan stil staan en bietjie te luister na ons gewete, te luister na wat God dalk vir ons sê. En dat ons God sal vra vanaand ook om ons gewete te verskerp sodat wanneer ons op die punt staan om 'n verkeerde besluit te neem, dat ons gewete regtig 'n spanning in ons sal veroorsaak, wat ons dan sal kan aandag gee en stil staan.